Môre graad 3. Vandaag is het die 15e juli, woensdag. En juffrou gaan sommer vir julle die story van Paulus op pad naar Damascus toe lees. Ek hoop julle geniet het. Volg die story saam. Paulus op pad naar Damascus. Handelinge 9 vers 1 tot 9. Toe hy op sy sending na by Damascus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel hom omstraal. Hy het op die grond neergeval en een stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u, Here? Het hy toe gevra. Ek is Jesus, antwoord hy. Dit is vir my wat jy vervolg. Een van Jesus' vijande was Paulus. Hy was Saulus of Saul, ook genoem. Hy het die mense wat lief was vir Jesus baie swaar laat kry. Hy het gedink dis 'n goeie ding om Christene te vang en in 'n tronk te gooi. Op 'n dag was hy op pad na die stad Damascus. Daar wou hy die Christene soek en hulle na Jerusalem bring om in die tronk te gooi. Skielik skyn daar 'n helder lig uit die hemel op hom. Paulus het op die grond neergeval en 'n stem uit die hemel met hom hoor praat. Saul, Saul, hoekom laat jy my mense wat in my glo so swaar kry? Paulus het groot geskrik. Wie is u, Here? Vra hy toe. Ek is Jesus, antwoord die stem. Dit is my mense wat jy besig is om te soek en in die tronk te gooi. Staan nou op en gaan Damascus toe. Daar sal iemand vir jou sê wat om te doen. Die mense wat saam met Paulus was, was baie verbaas. Hulle kon die stem hoor wat met Paulus gepraat het, maar het niks gesien nie. Toe Paulus opstaan, ontdek hy dat hy blind was. Hy kon niks sien nie. Die mense wat by hom was, moes sy hand vat en hom na die stad toe lei. Vir 3 dae lank was Paulus blind. Hy het niks geëet of gedrink nie. Abba, ons kom vanoggend en ons vra vir u om laat ons oë oop gaan, laat ons sal sien wat rondom ons aangaan. Laat ons in u lig sal wandel. Laat ons die lig op ons ook sal laat u die lig op ons ook sal laat skyn. Laat ons die regte pad sal stap. Dat ons nie soos Paulus op die verkeerde pad is nie. En ek kom net en bid vir elke familie vandag, dat almal sy oë sal oopgaan en die mooi sal sien. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.